Right, is jy bekommerd oor die winsgewendheid van jou boerdery? Antwoord is waarskynlik ja, nê. Nee. Okay, ek het nou 'n paar goede saam met EcoSoil gedoen en dis 'n kombinasie van kompostee en organiese voeding ensovoorts. Nou ja, vir die ouens wat my ken, ek is so, as 'n ou by jou kom en hy sê vir jou, jy kan jou kunsmis sny op jou kunsmisprogram, en jaag jy hom van jou plaas af weg, nê. Nee. Ek het nou 'n bietjie na die goed gekyk en oral waar ons kom, kan jy nie regtig verskille sien tussen die chemiese program en dit wat hulle doen nie. So hulle kry dit reg om die goeders te voed. Hier's nou al hierdie boord wat ons hier agter staan is al 5 jaar op hierdie program en as ek net vir julle so hier kan wys, hierdie, kyk die blare. Jy kan geen tekorte op die goed sien nie. Die plantsap-analises wys ook nie tekorte nie. Punt is, hulle kry iets reg, nê. Nee. En op alle gewasse, ek dink ons gaan seker daar by ons dalk 'n lucerne pivot of so try op die goede. Kort en die lank is, jy's raad op, jy weet nie meer watter rigting nie. Hier's dalk net 'n oplossing om na te kyk. Maak nie saak op watse bedryf jy is nie. Ek sit vir julle 'n liedjie bo of hier onder of gaan na hulle website toe, ecosoil.co.za en so hier, daar's hy. Of hier is die telefoonnommer, bel die ou. Nee, wie ook al hulle sê, moet daar op sit, bel hom. En laat hulle weer op die plaas kom kuier. Dis dalk net 'n plan wat daar by jou kom werk met alles, nee. Oral waar ek kom, wat ek vir die ouens sê, wie is die ouens wat suksesvol is of nie. Moet nou nie pensepotjies inspring en alles op een slag doen nie. Vind uit hoe dit werk by jou spesifiek op jou plaas, kry daai wenresep en is iets waar jy stelselmatig oor gaan. Maar ek dink daar's actually iets in. So, net so 'n bietjie food for thought, vir interessantheid. Kyk uit, daar's 'n klomp video's nog wat hulle bietjie meer in detail die goed verduidelik, presies hoe dit werk ensovoorts. Maar ek dink hier's dalk net iets vir die toekoms. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.